Ons wil vanmorgen uitroep soos David, Here, ons siel smag na die Here. En wanneer ons hierdie liedjie sing, kan het vir partij herhalend wees, partij leeg wees. Maar vanmorgen is het vir my, een uitroep na U. Ons siel dors na die Here. En ons kan nie sonder U nie, ons kan nie sonder U Gees nie. En ons het werkelijk nodig om as U mense weet te verstaan, hoe belangrijk het is om met ons hart oop te maak vir die Gees, en daarom bid ek vanmorgen vir die intensiteit daarvan in elkeen se hart en se lewe. Ons bid, Here, dat U deur die Gees in ons lewens sal inpraat en ons harte en denke oor hoe U wil werk in ons lewens sal verander en ons lewens daarmee sal aanraak. Ons wil vanmorgen bid ook, Here, vir mense wat nood het, vir mense wat krisisse beleef, mense wat met krankheid in hulle liggaam op hierdie oomblik staan. Here, ek wil bid dat U geneesende krag sal uitreik. Daar is so baie van ons mense wat ook vanmorgen in die bed is by die huis weens siekte. Ons bid dat U krag hulle nou sal aanraak en dat hulle sal getuig dat die Here genees nog. Ons wil vanmorgen intree vir Jacques Foster wat kankerien het. Ons wil bid in hierdie oomblik dat U nou by hom sal stilstaan, Here, en sy geneesende krag deur sy liggaam sal spoel, en dat U ook in hierdie oomblik sy familie sal versterk, wat benauwd is en wat nood beleef. Dank Here dat U hoor, wanneer ons bid, en dat U antwoord wanneer ons roep. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Baie dankie, U kan hier sit plek. Ons is in die derde dienst van ons reeks rondom die Heilige Gees, en ek gaan vanmorgen begin deur so 'n bietjie historiese agtergrond met u te deel. U moet verstaan hoe die kerk ontstaan het en wat gebeur het, om te verstaan hoe God besig is om te werk in ons midde en wat hy vandag wil doen. Wanneer ons dink aan die Joodse kerk, dan moet ons verstaan dat hulle het in die tempelkerk gehou wat in Jerusalem was, en vir die Jood was God gelokaliseer tot die tempel. God het gewoon in die allerheiligste, en jy het nie vrye toegang tot die tempel gehad nie, jy het ook nie vrye toegang tot die allerheiligste gehad nie. In die allerheiligste kon slechts die hoëpriester eenmaal een jaar ingaan en die teenwoordigheid van God beleef. Dit was ook baie eksklusief aan die hoëpriester geweest, en soveel so dat wanneer hy ingegaan het, was het in vrees en in bewing, want as dit sou bevind geweest het dat die offer wat hy gebring het vir God nie aanvaarbaar wees nie, kon hy sterf. En ons vergeet het baie keer, dat ons is nie deel van hierdie ou verbond, hierdie ou bedeling nie. Dit was een verbond tussen God en die Jood, en God het met die Jood hierdie verbond gehad en gesê, dit waar ek is, maar daar kom een dag. En toe Jesus gesterf het en opgestaan het, en voor sy hemelvaart, het hy gesê, luister, hier is die dag. Dis vir julle voordelig dat ek weggaan, daar kom een dag nou, wanneer ek my Gees gaan uitstort, en my Gees gaan in almal van julle woon. As jy Jesus Christus aanneem, kom woon God deur sy Heilige Gees in jou hart, in jou lewe, jy sy kind. En jy is deel van 'n nuwe verbond, deel van 'n nuwe bedeling. Die voorhangsel van die tempel het geskeur. Ons het toegang tot die Vader. Ons mag en kan in sy teenwoordigheid staan. En eintlik is ons nou by ons oorspronklike skepingsdoel, om in die teenwoordigheid van God te kan en mag leef. Die prys is betaal, dat ons daar kan wees. En ons het nie meer een beperking van Godse teenwoordigheid vir een geestelike elite, of vir een sekere kerkgroep, of vir een sekere aantal mense, wat deur een sekere hoeveelheid rituele gaan, om een klomp dinge te doen. Die hartseer is dit. Die hartseer is dat binnen die kerk, omdat ons die Heilige Gees nie verstaan nie, daar baie tradities ontstaan, en daar baie mythes ontstaan rondom die werking van die Heilige Gees. Ons is een gemeente wat uit mense bestaan van alle kerksoorte en agtergronde. En is nodig dat ons net elke keer sal terugkom en sê, maar wat sê die woord van die Here vir ons? Dit is belangrik. Dit is belangrik dat jy sal verstaan dat ons as Nuwe Testamentiese gelowiges is deel van 'n nuwe verbond, die verbond van genade. En hierdie genade is nie net om jou in die hemel te kry nie. Hierdie genade is om 'n lewende verhouding tussen jou en God te bewerkstellig. En om ons as kerk te verander. Vir baie mense die kerk een plek geword waar ons by mekaar kom, en dan is daar een klomp rituele wat ons moet nakom, en een klomp tradities wat ons moet volg, en dis kerk. Vir baie mense is kerk een gebouw. En hy gaan na een gebouw toe, en dan dink hulle, wel nou was ek tenminste by die kerk gewees,
Kerkwees is nie 'n gebou nie. Kerkwees is 'n verhouding met God. Is 'n lewende verhouding met God. En ons kerkwees is nie stagnant nie. As ek vandag vir mense moet vra waaroor gaan kerkwees vir jou, dan is daar mense wat hier sit vanmôre wat vir my gesê die rede hoekom ons by Gracia toe kom is omdat ons seer gekry het dalk in 'n ander kerk. Ander mense sê vir my, ander kerke praat baie oor geld en dit gaan oor geld, geld, geld en dis wat die ding doen. Daar is daar kerke wat programme hardloop. Die programme is so rigied dat God amper nie eens kan beweeg en sy sê in die middel van 'n diens nie. Soos ek reeds gesê vir baie mense is kerk bywoning. Ten minste was ek weer in 'n kerk gewees. Belangrike ene is nie verkeerd nie. Is dat baie mense gaan kerk toe net vir daai stukkie fellowship, daai stukkie saam wees en by mekaar wees. Ek onthou toe ek diensplig gedoen het as kapelaan. Ons was so 84 kapelane van verskillende kerke by mekaar gewees. En my een groot job was om die manne in die aande, Vrydag aande van die kroeg af weer op te dra na die bungalows toe, jy weet. En ek ten al toe sê ek nou moedeloos aan hierdie een predikant gedra en ek sê vir hom nou, sê jy vir my, hoekom het jy predikant geword? Hy sê, luister, my oupa was ene, my pa was ene, ek moes een word. Jy weet, vir party van ons is 'n tradisie. Vir party van ons is regtig kerk, jy gaan kerk toe waar jou ouers kerk toe gegaan het en dit raak jou vervelig en dan los jy kerk, want jy kom nie by 'n plek waar jy 'n lewende verhouding met God beleef en ervaar nie. Dan is daar kerke waarvoor mense gaan omdat hulle 'n sekere ervaring van God het. Daar is niks meer verkeerd nie, maar as jy net agter 'n ervaring aangaan, jaag jy 'n verkeerde ding, want jy moet God soek. Jy moet 'n verhouding met God hê. En baie mense sal van een kerk na 'n ander kerk toe hop, suiwer omdat hulle 'n sekere ervaring soek, omdat hulle 'n sekere belewenis van God op 'n sekere manier wil beleef. En dit is belangrik dat jy sal sê, my fokus is God, en dat hy sal werk. Ons gaan vanmôre na Handelinge 2 kyk, en ons gaan stilstaan by 10 verse in Handelinge 2, om te kyk, hoe lyk 'n Nuwe Testamentiese kerk? Want wanneer ons oor hierdie goed praat, wanneer ons praat oor die Heilige Gees, dan dink mense, Pinkster is tale praat, of is net gawes, of is net dit, of is net dat, of Pinkster is iets van die verlede, ons hoef nie daaroor te praat nie. Ons is 'n gemeente wat sê, as dit in die Bybel staan, wil ons dit hê. En as dit nie in die Bybel is nie, wil ons dit nie, en daarom gaan ons vanmôre kyk, hoe lyk 'n Nuwe Testamentiese kerk, volgens Handelinge 2. In Handelinge 2 was hy net na die uitstorting van die Heilige Gees, en Petrus se woorde het die mense wat daar was, diep geraak. Hulle sê toe vir Petrus en die ander apostels gevra, geagte volksgenote, wat moet ons doen? Hulle harte was geraak geweest, en hulle het hierdie onmiddellike respons van, wat moet ons doen? Mag vanmôre dit in ons harte weer gebeur, dat die Heilige Gees vanmôre daardie respons in ons hart kan inwerk en sê, wat moet ek doen? Wat moet in my lewe wees? Hoe moet ek lyk? Wat moet ek, die volgende stap wat ek moet gee, om dan die pad te loop van hoe die Nuwe Testament, die Nuwe Verbond se kerk, verbond van genade, se mense moet lyk en optree? Petrus kom en hy antwoord hulle in vers 38 en hy sê, kom tot inkeer en maak reg met God. Laat julle in die naam van Jesus Christus doop, sodat julle sonde vergewe kan word, en julle sal die Heilige Gees as 'n gawe ontvang. Petrus was bewus van die Heilige Gees as 'n gawe. Petrus was bewus dat Jesus gesê het, as ek weggaan, moet julle in gaan wag in Jerusalem, totdat ek my Gees uitstort. Maar Petrus het op daai stadium geen verdere details gehad. Hy het net geweet, God gaan sy Gees uitstort. Dis wat hy geweet het. Ek vind dit moes 'n amazing ervaring gewees het, want weet wat is ons probleem? As God vir ons sê, ek wil my Gees in julle midde uitstort, dan sal daar die een kerkgroep sê, daar moet net niks van nie gebeur nie. Die ander kerkgroep gaan sê, ek moet net in minste in tale kan praat. Die ander kerkgroep gaan dalk sê, weet jy wat, ek wil niks hiervan weet nie, hierdie goeders hoort nie meer nie, as hulle van die Heilige Gees praat, is ek uit. Die groot ding was, Petrus het niks geweet wat om te verwag. En miskien moet ons weer by 'n punt zero in ons lewens kom, waar ons net sê, Here, ongeag van wat my prentjie van die Heilige Gees is, mag dit wees tussen Petrus se lewe, stort u Gees uit, en maak en doen soos wat u wil. Nou moet u verstaan, en ek gaan vanmôre nie vreeslike detail daaroor gee nie, maar daar's 'n verskil tussen die inwoning van die Heilige Gees
en die gaves van die Heilige Geest. Die Bijbel sê vir ons baie duidelik, jou lichaam is de tempel van die Heilige Geest en dat God in jou woon, inwoning. Inwoning vind plaas die oomblik wanneer jy Jesus Christus aanneem as jou saligmaker. God sê, ek woon nie meer in tempels wat met mense hande gemaakt is nie. Dis hoekom geen gebouw heilig is nie. Dis hoekom ek letterlik vanavond as iemand my nooi in een kroeg om te gaan preek, sal ek in een kroeg gaan preek. Want een gebouw maak nie saak nie, want ek weet, die Geest van God is binnen in my. En het is belangrijk dat jy daardie deel van inwoning sal verstaan en dat het vir jou een groot werkelijkheid in jou leven sal wees. Dat het so'n groot werkelijkheid sal wees, dat jy nooit weer in jou leven sal wonder, waar is God nie. Dat het jou so'n groot werkelijkheid sal wees, dat wanneer die goed in jou leven gebeur, soos wat later in Petrus sy leven gebeur het. Petrus is ook gekruisig. Petrus en sy gesin is gekruisig, en die geskiedskrywer sê, dat Petrus het later gevra, hy het gesê, ek wil nie soos Jesus gekruisig word nie, kruisig my onderste boe. Dat die werkelijkheid, van God is by my en in my, groter as jou omstandighede sal begin word. Dis wat moet het wees. Dis wat die Nuwe Testamentiese kerk moet wees. Ons is nie meer een volk wat wonder om na een tempel toe te gaan en te sê, ewers moet ek God ontmoet of ek moet na een berg toe gaan en ek moet God ontmoet nie. Die Nuwe Testamentiese kerk het die inwoning van die Heilige Geest in hulle hart en hulle lewens en dis een groter werkelijkheid as dit wat ek beleef. Mag dit so in jou lewe. Dan het daar die gave van die Heilige Geest. En die gave is nie net een ding nie, en vir baie kerke, dat die gave van die Heilige Geest ongelukkig een saak geword, omdat by die uitstorting van die Heilige Geest op die dag van Pinkster, het hulle in ander tale gepraat. Nou moet ek jou teleerstel, die ander tale wat hulle daar die dag gepraat het, was tale van mense gewees. Want hulle het gepraat, en die ander mense het hulle gekyk en gesê, is hulle dan nie ook jode soos ons nie? Nou praat hulle in die tale van meders en perse en die en die, en wet, die Bybel sê, en daar die taal is een teken vir die ongeloofige, so jy sal inkom, en jy sal achterkom, maar hierdie ou praat in die taal, kom ek vertel julle een staaltje daarvan. Een van die predikante, hy is nou al afgetree, toe hy jong was, het hy gehoor van hierdie sekte kerke, wat in tale praat in hulle kerke. En hy besluit toe, hy gaan een stuk Grieks uit sy kop uit leer, want is die enigste ander taal wat hy nog geleer het, en hy gaan leer een stuk Grieks uit sy kop uit, en hy stap in een Pinksterkerk in, en hy besluit, hy gaan nou maak asof hy in tale praat, hy gaan vir hulle vandag bewys dat dit wat hulle daar beleef, is een leer. En hy het ingestap, tokkelok, doom nie geswat, en hy stap in, en op die rechte oomblik, toe hy nou dink, dis die oomblik, toe haak hy af, en hy begin hierdie stuk in Grieks te quoteer, en hy sê dit hardop op, en die ander oomie staan op, en hy sê, ek en paar God wil dit vir ons sê, en hy maak sy Bybel op, en hy haal precies die deel, wat in Grieks was, lees hy vir hom, in Afrikaans. Net lees toe sê hy, toe nou maar ook een predikant of een pastoor geword, op die einde van die dag. Want die Heilige Geest is echt, die Heilige Geest is een werkelijkheid en ek is nie bang om daar oor te praat vandag met jou nie. Wanneer Godse Geest werk, sal jy weet, dit is erg en dit is werkelijk en dit sal een ongelovige oortuig dat dit een waarheid is wat God doen. Waarom wil ons weghardloop daarvan? Maar die probleem is, ons het die Heilige Geest beperk tot die taal. Die gawes van die Heilige Geest is soveel meer. En wanneer God deur sy Gees werk, gaan lees dit in Korintiërs 12, gaan lees dit in Korintiërs 14, wanneer God deur sy Gees werk, dan werk gawes in ons midde met die oog op wat nuttig is. Met ander woorde, en ons sal later praat oor die gawes, God sal nie nou een ding doen wat nie nou nuttig is nie. En die Gees is altyd aan 'n profeet onderworpe, maar dit sal ek later vir julle leer. Met ander woorde, jy kan nie opstaan en sê, ek moet die ding nou doen nie. Jy sal weet, Gees sê vir jou, wacht, is nie nou die tyd nie, moet nie nou beweeg nie, dis nie nou geleer. Ek het al dinge beleef waar ek by een plek is, waar ek voel, maar die Gees van God wil dit doen, of dit sê, en dan voel, besef ek, maar ek gaan nou die hele vloei van hierdie mense wat die voorste dienst omverwerk, dan submit ek, dan doen ek het nie. Want ek gaan my onderworpe en ek gaan nie skade doen aan Godse mens. Maak dit sin. So ons gaan nie vandag in detail daar ingaan nie, maar jylle moet net verstaan, daar is een verskil tussen die inwoning van die Heilige Geest en die gawe van die Heilige Geest. Die gawe van die Heilige Geest is soveel groter as net een deel daarvan. Dit is baie gawes en God wil in sy gemeente daarmee werk en een verskil in ons levens maak. En ons gaan later in die winter met jylle daar oor gesels.
Hy sê, en julle sal die gawe ontvang. En baie keer ontvang ons die gawe en ons is onbewus dat die gawe in ons lewens is en ons moet wakker word daarvoor. Hoor wat sê Petrus aan hulle. Hy sê hierdie belofte, luister na hierdie woorde. Hierdie belofte vers 39 is bedoel vir julle en julle kinders en selfs vir die nie-Jode. Luister na hierna. Dis die nuwe verbond. Dat die mense wat nie deel was van die ou verbond nie, net die ou verbond was net vir die Jood gewees. Niemand anders kon deel word daarvan nie. In die nuwe verbond is dit hierdie deel. Hier is die belofte. Hy sê, en hierdie is bedoel vir julle kinders en selfs vir die nie-Jode en vir almal wat ons, wat die Here ons God nog sal naderoep. Met ander woorde, hierdie belofte van die Heilige Gees is vir ons allemaal. En dit is vandag relevant in ons levens. En God wil het gee vir ons, sodat ons levens daardoor verander kan word. Die uitstorting van die Heilige Gees as 'n gawe was die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk. Een kerk wat nie meer stagnant is nie. Een kerk wat nie stilstaan nie. Een kerk wat nie net in rituele vastgevang is nie, maar in verhouding is. Want een verhouding is nie gebaseer op, ek maak vir jou koffie, ek doen vir jou dit. Daar moet interactie wees. Daar moet lewe wees. Daar moet die lewende, gewende gees wees wat werk. Anders is die verhouding niks. Was baie mense wat so gedrink is. En hy doen 4 goed reg, en doen 5 goed reg, en ding, dis verhouding. Maar as daar nie gees, interactie is nie. As daar nie connectie is tussen 2 harte nie, dan raak een verhouding boring. Dan klim mense baie keer uit hulle huwelike uit. En dan dink mense, nou moet hulle skei, en jy hoef nie te skei nie, jy kan het weer terugbring, dis altyd moontlik. Maar net so met God werk dit, dat as hy, as jy godsdienst bedryf deur, door die rechte goed te doen, ek gaan kerk toe, ek gee geld, ek doen nagmaal, ek doen die, ek doen die, dan kom jy by een punt waar het jou vervelig raak en jy ervaar, maar dit is nie lewe nie, en dit is die probleem, ons kan nie daarby stilstaan nie, God begeer om met ons interactie te, God begeer om ons levens aan te raak. Vers 40, Petrus het nog lang aangehou getuig. Ek hou van hierdie deel, ons het klaar preek te lang, jy sien, Petrus het lang gepreek. Petrus het nog lang aangehou getuig en een ernstige beroep op sy woordes gedoen. Laat julle red uit hierdie afgedwaalde geslag, ek gaan nie verder daarop en gaan nie. Die wat Petrus te woord met blydskap aanvaar het, is gedoop en hy het lede van die kerk geword. Hulle was omtrent 3000 daardie dag. Dit is interessant, in daardie dag het hulle nie vrouwens getel nie, so daar was baie meer gewees, maar hulle het 3000 punt sal het mans wees, wat hulle getel het. Sorry dames, julle word getel by ons, ok? Ons het tot vir julle ook koffie gemaakt vandag. Alright. Dis deel van die nuwe verbond. Nuwe verbond sê dit in Christus, luister hierna, nuwe verbond in Christus, is daar nie meer Jood of Griek, of slaaf of vryman, of man of vrou nie. In die nuwe verbond is ons allemaal sy kinders, as jy Jesus aangeneem het. Is dit nie genade nie? Saam wonderlik, is die wonderlikste equalizer wat al ooit kan wees. Luister in hier, hieroor gaan ons nou begin gesels, vanaf vers 42. En hulle het hulle volledig gewy aan die leer van die apostels, aan die luister hierna, hulle het hulle volledig gewy aan die leer van die apostels, aan die versorging van mekaar, aan gemeenskaplike maaltye, en aan gebede. Hier is die eerste goed wat behoort te gebeur as die kerk is. Hier is die eerste goed wat gebeur het by die geboorte van die kerk. Hy het hulle volledig gewy aan die leer van die apostels. Hier is die ding, hier is die desperaatheid wat ek betek hier as julle leier beleef in my hart, dan dink ek, joh, ek het hierdie leef vry, was vir my een van die belangrikste reeks in my leven, en dan wonder ek, het jy daarmee erns gemaakt? Ek wil jou vraag, het jy dit al gelees? Het jy dit al geluister? Het jy dit telke tweede en derde keer geluister, want dan gaan het jou leven radikaal verander. Dis wat moet begin gebeur is, jy moet erns maak met dit wat God vir ons leer. Jy moet vir jouself sê, ek gaan hierdie goed inneem, ek gaan verander word, ek gaan vernuwe word, ek gaan word wie God wil hê, ek moet wees. So jy moet jou wy aan die leer wat basis plaasvind. Want die tweede een is, aan die versorging van mekaar. Wie was vir my interessant? Het is vir my interessant dat wanneer ek sê, kom ons sorg vir die plakkes, en ons gaan nie ophou om vir hulle te sorg nie, ons gaan weer binnenkort een project hê vir die plakkes, waar ons weer voluit aangaan in ons plaaslike plakkeskamp.
Maar wanneer ek sê, kom ons sorg vir mekaar, dan sit asof ons mense traag raak. Ons het op hierdie oomblik, ons winterproject is hierdie keer nie buite toe nie, ons winterproject is binnen toe, om te sorg vir mekaar, het ek gevra, bring kosraadjes, kom ons koop 100 rand kosraadjes. Sê ons vir my, nee, het gaan die mense vreemd. Weet wat, ons het mense wat so groot nood het. Ons het mense wat so groot nood het. En een van die Bybelse goed is dat ons vir mekaar moet sorg. Dit help nie, ek sê ek is jou boetie, en ek gee nie om vir jou nie. En ek wil julle vandag uitdaag, dat Jesus in hierdie ding moet daar een karakterverandering reeds nou by die Gracia begin plaasvind. Wie wat bekommer my, ons doen die fellowship, dan die saam eet, ek neem terwijl ek hier is, dan ons eet, nee, julle weet dit nou al. So ons doen die saam eet, en ons gaan vanmorgen weer saam eet, en is lekker om saam te kuier en saam te eet. Maar wat my plaas is, ek hou dit dop, en sien ek dieselfde groepe mense gaan staan by mekaar. Het is nodig dat ons bykie na mekaar toe sal gaan, en nie net sal sê, weet jy wat, hoe gaan het, en dan daar, en ga ek verby loop nie. Praat gister met die pel van my. As jy stap een dag verby, ou ma, het nou gejok, hy het as prust gedoen, en die ou vraag vir hom, hy sê vir hom, hoe gaan het? Hy sê vir my, ek gaan dood aan kanker, en hy loop aan jou, sê prijs die Here, jy weet. Luister ons na mekaar. Keer ons vir mekaar. Weet, as jy hoor iemand is siek, vraag jy vir hy, hoe gaan het met jou? Is jy okay? Hoe gaan het by die werk? Dis nodig dat ons vir mekaar sal omgee. Weet wat, dit gaan nie buite gebeur nie, dit moet in die lichaam van Christus gebeur. Dis hier waar ons mekaar moet verzorg, dis hier waar ons na mekaar toe moet uitreik en sê, ek gee regtig vir jou om. Dit help nie, ek sê, weet jy wat, ons wil vir ons mense keer en ons probeer van my kant af nie om vir mense werk te kry nie. Dit help nie, ons sê, weet jy, ons hoor jy kry swaar, maar ons gaan nie vir jou kos gee of ons gaan nie help dat daar kos in jou huis sal wees. Ons moet iets doen. Iemand het laatst week na die dienst my kom praat en my planne gebring en ons is bezig daar, of ek is althans bezig daarmee om te kyk hoe ons een beter databasis kan opbou van ons mense se skills om hulle te help om werke te kry terwyl met hulle goed kan gaan. Ons moet vir mekaar omgee. Ons moet vir mekaar as lichaam omgee. En dan een ding sal ek volhard in gebede. En ons gaan hierdie ding rondom gebed voor dienste gaan ek drijf van volgende week af en ons gaan vir u help om aan die gang te kom, maar ons gaan jou nooi om voor die dienste by mekaar te kom, as dit te koud is buiten, dan gaan ons dit hier binnen doen, maar dat ons meer en meer sal saam begin bid as gemeente, dit is nodig dat ons vir mekaar ook sal bid, en weet ek wat jy oon sê, hoor hier in hierdie kerk, moet julle my net nie vraag om een snaakse ding te doen nie, ek waask jou, ek gaan jou uitdaag om te begin bid vir die ou wat langs jou sit of voor jou sit, want dit is bybels korrek, dat ons vir mekaar sal bid. Is jylle ok daarmee? Sê, maar ek het nog nooit vir iemand gebid nie, dit is fijn. Maar ken jy gebed nie, ek is so bly, jy ken jy gebed nie. Ek het enig gelag, ons is by so manne ding by mekaar, so kamp ding by mekaar, en hulle sê vir die ouwens, hulle moet elke gebed in die groep bid, nou, ek hou nie baie self daarvan nie, maar nou bid, elke ou in die groep moet een gebed bid, maar hierdie ene, hy was waarachtig op hulle steun het, want het is die eerste keer in sy leven dat hy by een kamp was, jy weet, en in een kerk ding is, en hulle kom by hom, en hy sê, moet ek ook bid, hulle sê vir hom, ja, hy moet ook bid, al wat hy toe kon onthou, is die tafel gebed, en hy doen het, hy sê, Heer, sien hierdie kom, ons ken onszelf, en ons help jy ouwe, ons gesels met die ouwe, en het was so kruid geweest, wie wat, hy is gebid, en God oor jou hart, jy kan bid vir kos, maar as God weet, jy weet nie van beter nie, weet hy op die oomlik, bid jy eindelijk in jou hart, Here help my, dit gaan zwaar met my, en ek weet nie wat om met my leven te maak nie, die ouwe die naweek so krachtig tot bekering gekom, niemand kon om daarna stop nie, begin het, maak jou lippe oop, maak jy self beskikbaar, as jy gebruik my, luister, hierdie ding dat manne vir my sê, ek kan nie bid nie, is nonsens, jy kan bid, want jy kan praat. En as jy kan praat, maak jy jou lippe oop, en jy bid een eenvoudige gebed, oor dit wat nou in jou leven aan die gang is, en God hoor jou, en ek wil vir jou sê, jou leven gaan verander, en jy gaan God sy geest begin beleef. Luister vers 43, diep ontzag het oor elke persoon gekom, en die apostels het baie wonders en tekens laat plaasvind, hieroor gaan ek nie dit sê,
ek is bezig in my hart om myself net oop te maak en ek, my focus is al hoe meer daarop, ek vertrouw God, dat meer en meer wonderwerke in ons gemeente gaan plaasvind. Glo julle dit. Sy het nou die oggend net gebid, net hier gestaan en bid, en die persoon het net hier beleef, terwyl hy in die banke staan, hoe God sy rug net daar gesond maak. En ek vertrouw die Here vir meer daarvan. Want weet wat, ons het God begin beperk, en ons glo nie meer, dat God is die God van wonders. Waarvoor sal ons God dien, as ons hom nie kan vertrouw, as die God van wonders? Wat maak ons dan anders as enige ander geloof? Dan kan ons mos net sowel sê, dan is ek 'n boeddhist, of ek is 'n moslim, want hulle God is dood. Ons God lewe, hy het gesê, julle sal julle hande op die siekes lê, en hulle sal gesond word, en ons gaan God daarvoor vertrouw. Dit is 'n Handelinge 2 kerk. Dit is 'n Bybels gefundeerde kerk. Ons kan nie 'n Nuwe Testamentiese kerk wees en sê, weet jy wat, nou is ons in 'n vorm gegiet, en ten minste, het ek Jesus in my hart, en dis nou genoeg. Dis nie waar ons wil eindig nie. Ons wil word soos wat hy is. Ons wil doen wat hy gesê het, ons moet doen. Dit wat hy beloof het, moet gebeur in ons midde, sodat lewens verander kan word. Weet jy wat, kerke word monumente, terwyl hulle momente moet kry. Kerke word hierdie plekke van regietheid, hulle staan stil, ons mag nie stil staan nie, ons het nie by die gracia gearriveer nie, en as ek die dag vir julle sê, ons het gearriveer, vat my vers toe, laat my uitsit. Want ons het nie gearriveer nie. Ons wil God ontdek, soos dat ek genade ontdek het. Wil ons God ontdek, en ons wil ontdek hoe God wil werk, en hoe hy wil beweeg, en ons wil bly bid, Here, soewereine God, beweeg in ons harte en in ons lewens, soos net u alleen kan wil, en kan wil. Die eerste respons moet wees, ons gaan ons self toewy. Die eerste respons moet wees, Here, ek gaan erns met u maak, ek gaan 'n pad met u loop, en ek gaan my hart oopmaak vir wonderwerke, en ek gaan my lewe oopmaak, dat u deur myself kan werk, en kan doen. Ek dink partykeer is ons te slim. Ek dink partykeer is ons te vol van onsself. Want ons dink dis ons wat die werk moet doen, terwyl dit God is wat die werk wil doen. So kom ons moet bid, ek wil minder word en u moet meer word. Ek onthou, en ek sê dit met 'n skaam gesig vandag, ek onthou toe ek 18 jaar oud was, te doen ons sendingwerk van dorp tot dorp. Kom by 'n gemeente aan en nou is ek hier die 18-jarige seun saam met 'n predikant wat ons rondry in die ding is. En hy was iewers geweest vir vergaderings en dis woensdag aand en almal as ons sendinggroep by die gemeente was, dan daai kerk is vol daai aande, jy weet. Nou is dit woensdag aand, kerk is vol, die mense staan letterlik agter teenoor. Ek sou so 3 songs gelei. Ek is nou nie so goed soos ons boys own band van vanoggend geweest nie, jy weet. So ek het so 3-4 songs voorberei. En hulle kom klop my op my skouer. Sê vir my, jy moet vanaand preek. Sê, ek is 18, ek het nog nooit gepreek. Amen. Ek het amper hart aanval gekry. Weet hoe dun raak jou Bybel as jy skielike preek moet kry? Ek baie van Genesis tot my Openbaring sien niks, jy weet. Ek sê my songs vir 'n ander oom te lei. Hy het blindheid gehad, hy het gesukkel 30% sig, toe sing hy verkeerde songs en dit is een moeilike diens gewees. En ek stap op in bewing. Ek weet niks wat om vir die mense te sê, en ek bid hierdie gebed, Here, gebruik my vandag. Ek weet nie eens wat is een mild nie, ek sê vir die ou woord van kennis. Ek sê vir hom, die Here wys vir my, jy het een mild probleem, maar ek hoor myself praat. Want dis wat gebeur as jy sê, gebruik my. En die Here genees daai ou, hy sou die volgende dag vir 'n operasie gegaan. En daai aand het daar wonderwerke gebeur, en baie keer as ek aan dink terug, daarna die Here my baie al gebruik, maar as ek terugdink aan daai aand, dan dink ek, die was vir ek weer in my hart by 'n plek, waar ek God op daai manier elke dag sal vertrou. Iewers in my hart wil ek by 'n plek kom, waar ek weer soos 'n 18-jarige seun wat niks van teologie weet, en van wonderwerke weet, sal bid en sê, Here, hier is my hande, hier is my voete, gebruik my. Mag God ons help. Mag God die gracia help, dat dit hier sal begin gebeur, en ek hou daarvan, dat van die gracia se mense, partij van ons,
weet niks van die gawes nie, jy is op die beste plek, want jy het nie 'n vooropgestelde prentjie nie. Sê net, hier is my hande, hier is my voete, hier is my lyf, gebruik my. En God wil jou gebruik. Vers 44, die gelowiges het gereeld by mekaar gekom, en hulle het alles wat hulle besit het met mekaar gedeel. Ek hou van hierdie deel, ons gaan dan ook kyk wie se kar is die mooiste hier buite. Ek maak sleutels by en ek speel met ons man. Luister hier, hoor hulle harte, hoor die harte van hierdie mense. Hoor hierdie harte, hoor die julle wat Mercedes te ry is veilig, is nie die ouens met BMW wat moet worry, is ok, hoor. Luister gou hier, hoor hierdie harte. Al die gelowiges het gereeld by mekaar gekom. Ek wil jou nie vanmorgen grind oor enigiets nie, maar weet jy hoe belangrik is dit om gereeld saam met medegelowiges rondom die woord van God raak? Jy kan nie in isolasie leef nie, dis waar dwaalleer ontstaan. Jy het nodig om insette te hê van medebroers en susters, en jy het nodig om saam met ander gelowiges te wees, en ek wil jou aanmoedig, dit raak winter, bring 'n kombersie saam, jy voel die heater is lekker warm in die tent, ons weet nie dat ons in die tent is op die oomblik, as ek het nie veel sê. Moet nie laat hierdie goed verskonings word, dat jy nie deel is van wat God in jou leven wil inbou nie. Moet nie gereeld by mekaar, daar is een rede daarvoor, jy gaan geestelik groei. Maar wat hulle harte was, is hulle het gedeel wat hulle besit het. Hoor, in vers 45, hulle het die grond en hulle besittings verkoop en die geld aan allemaal uitgedeel, volgens elkeen se behoefte. Wie wat maak ons? Ons leef achter heinings en ons leef achter elektriese heinings en alarms en sekuriteitsdeure en ons wêreld het baie klein geword. Ons wêreld het skrikwekkend klein geword. Ek hoor van kerke waar die wêreld so klein is, dat as daar plakkers aankom, dan word daar mense hek toe gestuur om te sê, moet asseblief nie in die kerk inkom nie. Mag dit nooit so wees. Mag dit nooit so wees, dat ons ryk en verryk word, dat die Bybel van praat in Openbaring, en dat ons nie dink aan mense wat swaar kry, en mense wat eenvoudig net nie alles het wat ons het nie, en swaar kry, gaan nie net oor geld nie. Weet jy dat, hier sit vanmorgen mense hier langs jou, wat verskriklik eensaam is. Wat so stikkend daar binnen in hulle hart is, dat hulle nie weet hoe om asem te haal op hierdie stadium nie. En as ek nie vir jou gaan vra, hoe gaan het vandag met jou nie, gaan ek het nie weet nie, en gaan ek nie kan care vir jou nie. Dan sê vir my, maar wat maak ek as ek vir iemand sê, hoe gaan het, en hulle sê vir my as 'n probleem. As jy nie weet om self vir hulle te help nie, dan kom praat jy met my, ons sal hulle help. Ek verwag nie van jou om geld uit te deel nie. As jy nie weet om vir jou te bid nie, sê vir jy, ek weet regtig nie om vir jou te bid nie, maar kom, hier is Dani, daar is die ouderling, daar is iemand, daar is Janet, kom ons stap na hulle toe, en ewe sal ons iemand kry wat vir jou kan bid. Maar keer genoeg vir mekaar. Dan moet dit totale keer wees, ons moet uit die klein wêreld van ons uitkom weer, en omgee vir mense. Julle moet weer, as ons weer plakkerskamp toe gaan, al was jy nog nooit in jou leven daar nie, en dan sê jy, ek huil my oor uit, luister, kom oor uit, en kom huil saam met my jou oor uit, want ek huil ook my oor daar uit. Maar kom net weer in 'n ander man se wêreld in, wat swaar kry, en wat nood het, en wat pyn beleef, en beleef iets van God se hart daar, en jou leven sal verander. So kan jy ophou om vir ander mense te keer. Van 46, en hulle het allemaal elke dag getrou in die tempel by mekaar gekom en van huis tot huis die maaltyd van die Here gevier en hulle kos met jubelende blydskap en in alle opregtheid geëet. Man, ek hou van hierdie beskrywing. Ons moet gereeld by mekaar kom, maar nou wil ek het verder vat. Luister, die Nuwe Testamentiese kerk is verby rituele. Ek hou daarvan om mense die hoenders in te jaag, julle ken my al, en te vra waar staan dit in die Bybel, want dit is die eerste ding wat ek jou gaan vra. Waar staan dit in die Bybel, ons mag net nagmaal by 'n kerk hou, en eenmaal 'n maand hou. En jy moet jou naam op my kerk lys hê, sodat jy deel van die nagmaal kan wees. Wie is ek, om jou te weier, om deel te hê aan die tafel van die Here, as jy bely dat jy sy kind is? Wie is ek om jou te oordeel? En nou wil ek het verder vat. Die Nuwe Testamentiese kerk, verstaan dat ons gereeld moet onthou, dat Jesus vir ons gesterf het, en opgestaan het, en ek wil jou aanmoedig om by jou huis nagmaal te begin gebruik. Ek wil jou aanmoedig om dit te doen. Ou bel my nou die dag,
hy sê hy het 'n plaas gekoop en hy wil sy plaas aan die Here wy en ek moet nou 'n naweek saam met hom gaan. Ek sê jong, ek kan nie naweke weg gaan nie. Weet, hulle sê mos ek is deur die week onsigbaar en Sondag onverstaanbaar, maar ek het 'n job Sondag, jy weet. So. Hy sê ja, maar hy wil nagmaal daar gebruik. Ek sê vir hom, weet jy wat? Enige soort brood, breek. Ek sê wil wyn, anderste druiwesap, glasie. En mag. Maar dit gaan oor jou hart. Ek het al nagmaal gebruik waar ek nie wyn of druiwesap naby my gehad het nie, waar ek 'n koppie water gebruik het. En 'n stuk beskuit. Maar ek het die liggaam van Christus onthou. En iewers moet ons as kerk weer gereeld die liggaam van Christus onthou. Ek wil jou uitdaag. Dit kan jou vreemd voel, jy sê, jy smaak, ek het nie punte daarvoor by my vrou of by my man om dit te kan doen nie. Jy het nie punte nodig nie, kom soos jy is. Daar is nie een ritueel van heiligheid om dit te kan doen nie. God kyk na jou hart. Ek wil julle uitdaag, gaan huis doen. Iewers in hierdie week, doen net voor die aand eet en miskien een nagmaal. Sê, kom ons onthou net die liggaam van Christus. Kom ons onthou net die prijs wat hy vir ons betaal het. Vers 47. Hulle het God deurentyd geprys. Nuwe Testamentiese kerk aanbid die Here. En het die goedgesindheid van die volk geniet. En die Here het elke dag mense wat verlos word, by hulle bygevoeg. Ons is so bang partykeer om ons lewens vir God oop te maak. En ek wil vanmôre vir jou sê, die Handelinge 2 kerk is 'n kerk wat nie net daarna kyk of jy alright is om hemel toe te gaan nie. Dis die begin van 'n journey met God. Baie kerk is net daarop ingestel, jy moet jou hart in die Here gee, en dan as jy jou hart in die Here gegee het, is jy okay, en as jy klomp reels dan nou nakom, dan is jy nou eers okay. Dit is nie wat 'n kerk is nie, 'n kerk is holisties. Ons moet nou jou kyk na gees, na siel en na liggaam. Daar moet feestye wees. Daar moet tye wees waar ons saam lag en speel. Daar moet tye wees wat ons beleef dat God werk in ons midde, en ons aanbid hom net, en dit is goed genoeg. Dit moet wees dat ons saam kan beweeg. Ek moet bekommerd wees oor jou liggaam. Ek moet bekommerd wees, is daar kos in jou huis? Hoe voel jou lyf? Moet daar oor bekommerd wees. En ons moet ons minds oopmaak dat God in ons midde kan werk soos hy wil. En vanmôre pleit ek by u, maak jou hart en jou denke oop dat God in ons midde kan werk. Dit is nie net 'n preek en een diens op 'n Sondag nie. God wil werk. En as hy anders wil werk, moet ons gereed wees dat God anders in ons midde kan werk. En ons mag nooit arresteer, ons mag nooit stop nie. Weet wat vir my interessant is, hulle was relevant by die gemeenskap. Weet wat worry my? Party ouens kom tot bekering, en dan raak hulle so weird, dat niemand met hulle kan relate nie. Nou kom nou die dag by my, by eksterne kamp, en hy kom na die tyd na my toe, hy sê, hy het sy hart nou by een van die kamp aan die Here gegee, en hy is so bly en dankbaar, en hy is nou, jy weet, al sy vriende is nou allemaal nou kinders van die Here, en by sy werk, sy baas, en allemaal is kinders van die Here, hy het om 'n plek gekry waar ek werk saam met gelowiges. Ek sê, jy moet weer tot bekering kom. Jou kyk my aan, hy dink sê, ek is mal, jy weet, ek sê, hy sê, wat bedoel jy? Ek sê, nee, kerk van die Here, Nuwe Testamentiese kerk, is relevant by hulle vriende. En julle ken my, ek challenge jou aan mekaar. Jou vriende, moet jy vir my kan sê, jy het ook ongeredde vriende, want jy moet sout wees. Jy kan nie sout wees, as jy nie ongeredde vriende het nie. Ok, as jy nou poster was, moet jy nou amen gesê. Ons kan nie eksklusief raak nie. Daar was een tyd, en van die ouders wat lang met my kom, sal het onthou, daar was een tyd wat ek gereeld in een kroeg gesien was. Ek is nou weer een getrouwde man. Tyd my vrou spandeer. Ek het gereeld in een kroeg gaan sit, en drink ek een kook saam met jou, want ek weet in die kroeg praat die ouders hulle harte uit. En ek het daar een paar van hulle naar die Here toe gelei en van hulle sit. Ons moet relevant. Ek kan nie een licht in my hart hê en sê, ek hou dit vir myself en ons is eksklusief. Dis hoekom mense die kerk haat, want die kerk skep die indruk, ek is beter as jy as sondaar. Nooit. Dis nie die genade van God wat ons lewens aangeraak.
is nie beter as enige sondaar. En ek word gechallenged daarmee, want my vlees sukkel op partykeer. Partykeer dink ek, Here, moet ek met hierdie mense meng? En dan sit net, ja, jy sal. Want my genade is ook vir hulle. Wat is die doel van die Heilige Gees? Dit is waar die kerk het mis. Kerk maak die doel van die Heilige Gees baie keer as 'n ervaring, as 'n beweging, as 'n werking van God. En dit is waar die kerk daarmee eindig. Die doel van die Heilige Gees wil ek jou terugvat na wat die Bybel sê. Ja, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Wat is die doel van die Heilige Gees? Om 'n getuie te wees. Praat jy met mense oor die Here? Wie wat? Dit is vir my, ek is nie, mense dink ek is 'n extrovert omdat ek kan praat en preek en wat ook al. Ek is 'n introvert. As ek tussen baie mense kom, verdwyn ek. Ek raak stil. Ek kom nie, ek is nie een van die ouens wat in die gym inkom en vir almal môre nie. Ek is lyk so beneek van hulle, wil nie eens met my groet oor ek al moet wees. Ek het geleer nie oor ek 'n pastoor is nie. Oor die woord van God my dit leer. Waar ek kom, praat ek met mense. En ek doen het. Julle weet ek doen het, want van julle sit hier. Wat ek in die gym ontmoet het, wat ek in die winkel ontmoet het, waar ek in die rij gestaan het om dit. Ek wil het vanmorgen vir jou sê. Ek ry nou die dag hier rond, net omdat ek in my kop weet, ons gaan nie vir altyd in die tent wees nie. Nou ry ek rond, nou dink ek, die Here moet my iets wys, weet. Waarin om te gaan, maar tenminste het ek een verwachting dat die Here met my sal praat. En al ervaring wat ek gehad het, was terwyl ek so rondry in die gemeenskap in die ooste, was hier hier soveel mense wat verloor is. Soveel mense. En ons wil hare kloof oor tegniese goed. 6% van ons bevolking sal op 'n sondag soos vanmôre in die kerk wees. 6%. As jy in jou straat gaan ry, gaan jy vind dat jy dalk die enigste kar wat vanmôre kerk toe gegaan het. Dis die realiteit. Gaan sit by 'n kompleks, dan kyk jy hoeveel mense ry uit 'n kompleks uit om op 'n sondag kerk toe te gaan. Dis 'n handvol. Dan sal 200,000-300,000 in 'n kompleks. Een veranderde lewe, hier kom die kern, dan gaan ons klaarmaak. Een veranderde lewe sal relevant by mense wees. Hulle gaan nie, hoor, luister mooi, as jy die genade van God beleef het, gaan jy nie met judgment na mense toe kyk nie. Jy gaan nie. Jy kyk nie neer na ou wat besig is met drank, of met dwelms, of met pornografie, of met haat, of met bitterheid in sy hart nie. Jy kyk met hom op, met liefde, want hy is een skepping van God. Dit is een paradigma skuif om te maak, want wie wat maak ons, ons dink ons is gered, en ons kan afkyk na ou, ek het iets wat hy, luister, ek het iets ontvang wat hy nie het al verstaan nie, maar hy het ook genade ontvang, en ek is die draer van Godse genade, om na daar ou toe te gaan en te sê, wie wat, dis hoe God aan jou kyk, hy gee nie om wat jy doen nie, ek gee nie om of jy rook, of jy drink, of jy stink na wat jy gebruik nie, dit maak nie saak nie, kom soos jy is, en ek sal jou lief hê. Dat God sy hart veel wees. En dalk, as ek moet eendag woorde gebruik, dan sal ek net vir jou sê, ek is lief vir jou, maar ek sal weer my hart veel wees, dat God jou lief het. Want ons dink, ons moet die Bybel onder die arm sit, en vir jou sê, bekeer jou, draai of braai, en jy weet, jy is nie relevant nie, man. Jy is glad nie relevant nie. Jesus het dit nie een keer gedoen. Het sondags lief gehad, wie wat, het saam met sondags, die tollenaars, het in hulle huis ingegaan en saam met hulle gaan partijkie hou, dis wat Jesus gedoen het. Of jy het nou like of mens, fijn. Ek wil leef soos wat Jesus geleef het. En ons gaan ons focus op aanbidding moet regkryp, het hy ons sê, jy wat, ek weet nie, jylle sing dan te lang, dan sing ons te kort, te Engels, te Afrikaans,
Jij moet jou hart uitsorteer. Luister gou hier. Jy moet jou hart uitsorteer. It's not about you. It's all about God. En of het nou Afrikaans of Engels of Portugees of Zulu is, it's about God. En jy moet jou mond begin oopmaak en God begin aanbid, want die woord van God leer ons dat in sy lof sal op ons lippe wees en ons het aan verantwoordelikheid om sy naam groot te maak. As jy wil sê die Here woon in my, dan moet daar relationship wees. Dan moet jy ook leer om vir jou vrou en vir jou mense om jou te sê jy is lief vir hulle. Jy moet leer om vir God te sê jy is lief vir hom en dit sal verhouding veroorsaak. Kry jou hart terug. Sorteer jou hart terug. Gaan klaar maak. Familie is die grondslag van een Nuwe Testamentiese kerk. En nou sê jy, maar ek is enkel. Luister wat die beginsel is. Is ons is familie, soos kinders van die Here. Ek het nou die dag dit op Facebook gesit en ek het so 'n bietjie reaksie gekry en tot 'n ou gekry wat my geinbox het. But I just smiled. Want daar is nie plek in familie vir titels. Of ek nou een doktersgraad het of nie, dit het niks met niemand te doen nie. My naam is Dani, noem my Dani asseblief. Ons is familie. Ons is gewas deur die bloed van Jesus. Daar is een ander band tussen ons. Weet jy wat, ek is nader aan van die mense hier is wat ek aan my eie familie is. Want die bloed van Jesus Christus bind ons saam. En ons moet omgee vir mekaar, ons moet keer vir mekaar. Laatste paar begrippe is dit, as die kerk moet groter word. Party mense sê, ons moet nou een bordjie onder by die hek op sit en sê, dit is vol, want ons wil so bly, dat ons kan koffie drink. Weet jy wat, luister gou hier. Ons het extra ingekoop, dat jy koffie kan kry, moet nie worry daar oor. Luister hier. Die kerk is so groot, soos die mense wat om jou sit en wat jy ken. So of ons nou vandag 150 is, en of ons nou in die volgende plek intrek en die Heere ons seën en ons 3000 mense word, gaan jy nie meer mense daar ken as wat jy hier gaan leer ken nie. Dis die waarheid. Ek was al deel van 'n groot kerk. Jy leer ken 5 tot 7 mense in jou lewe om jou in 'n kerk. Jy het dit geweet. So daar kan maar 3000 mense wees, jy gaan nie net 'n nommer wees nie, dit hang van jou af of jy konnet met die ander dele van die liggaam. Maar ons sal belange groep en ons sal al die goed ken, ek gaan later met julle daarover praat. Hier is die ding, van ons kant af is die Nuwe Testamentiese kerk, die Nuwe Verbondskerk, sal hier genade gepreek word en genade geleef word. Ons judge nie mense. Ons skryf nie mense af nie, ons kyk nie anders na mense. Ons sal ons harte oopmaak dat God die gawe van sy gees in ons lewens kan uitstort, sodat ons kan werk en kan beweeg en kan doen wat hy wil hê met ons moet doen en dat ons meer relevant in die gemeenskap kan wees. Jy moet, die Heilige Gees maak jou meer relevant in die gemeenskap. Die Bybel sê hulle was in guns by die volk gewees. Why? Want hulle was nie religious. Hulle het alles gedeel. Nie saak gemaak uit wat die adres jy kom en hoe jy lyk en of jy man of jy vrou is of wat nie. Vir die eerste keer het almal saak gemaak. Slawe, sê, jy kan saam met my kerk toe kom. Maak jou lewe oop en sê, Here, begin by my. Ek gaan diensbaar wees. Ek gaan beskikbaar wees. Ek gaan oop wees. Ek gaan gereeld wees. Ek gaan, daar is een balans tussen om die groot gebod uit te leef en om net te beweeg in die lewe en te survive in die lewe en die groot opdragte in jou lewe. Luister gou gou, die groot gebod is, hy sê jy moet mense lief hê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dis die groot gebod. Hoe kan ek mense lief hê as ek nie vir hulle omgee nie of as ek afkyk na hulle of as ek hulle judge? Hy sê, dis die eerste en die belangrikste opdrag, die tweede ewe belangrik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, en jy moet vanmôre vra, is ek lief vir my naaste soos vir myself, en dan is dit belangrik dat my naaste nie hel toe sal gaan nie. Amen. Ek moet weer worry oor my buurman.
Ek moet worry oor die chom van my wat ek dalk afgeskryf het omdat hy bly drink het en dalk weer by hom gaan kuier, maar net nie saam met hom begin suip nie en sê, ek gaan vir jou liefde gee en ek gaan vir jou waardering gee en ek gaan vir jou wys wat die hart van God is. Maar daar is een groot opdrag ook, Matteus 28 vers 18 en 19. Jesus kom nader en sê vir sy disciples, God het die volle mag oor die hemel en aarde aan my toevertrou, gaan dan en maak van al die nasies disciples en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles gehoorsaam wat ek aan julle opgedraad en weet verseker, luister hierna, ek is vir altyd by julle tot aan die einde van die wêreldgeskiedenis. As jy God beleef, dan raak jy relevant en jy kom uit jou comfortzone uit en as jy sê die Heer is in my en sy Gees is in my, dan sê ek, Heere, laat die gawes weer deur my werk, soos 'n 18-jarige seun wat van niks geweet het nie, en ek is gereed en hier is my hande, hier is my voete, hier is my beursie, weet wat, you can never outgive God, hou op om aan jou begroting te dink, begin om te dink aan mense wat swaar kry, en ek wil vir jou sê, die oorvloed van God sal in jou huis wees. Amen. As jy na jou budget kyk, gaan jy sê, o, ek kan nie eers 'n koskaartjie vir iemand koop nie, wat van my. Ek wil vir jou sê, as jy kan leer om my koskaartjie te koop, gaan jy agterkom, jou geld word gereg, skielik het jy meer, skielik kom al besigheid in jou lewe in. God se guns kom op jou lewe, man. Toe ek werkloos was, toe ek sonder inkomste was, was my grootste uitdaging geweest, gaan ek aanhou om vir die Here te saai en in sy koninkryk te saai. En ek het geleer in my lewe om verby 10% te kom, want 10% beperk ek myself. Ek saai in die koninkryk van die Here. My leiers kan vir jou sê, ek saai in die koninkryk van die Here. Ek vra nie een ding van julle wat ons nie bereid is om self te doen nie. Gee jouself. En sê vir jouself, enige ander mens kan die Here toe kom. Die Here kan my gebruik. Memoriseer verse bekende gedeelte, Handeling 1 vers 8. En sê maar, wanneer jylle die Heilige Geest, wanneer die Heilige Geest oor jylle kom, sal jylle krag ontvang, en oral sal mense eersterangs van my vertel, juist sal mense eersterangs van God vertel. In Jerusalem en oor Judea en Samaria en tot in die uithoeke van die aarde, wanneer die Heilige Geest oor jou kom, wanneer die Heilige Geest oor jou kom, gaan jy relevant wees, en jy gaan jou mond begin oopmaak, jy gaan mense van God begin vertel, kom voorby die prentjie, dat ek moet met die Bybel loop, en ek moet 10 preke kan hê, al wat ek vir mense vertel is van die goedheid van die Here, is al,